Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, het julle lekker geslaapies? Ja man, lekker koue weer. Die water val uit die hemele uit soos die seëninge van koning Jesus wat hier op ons uitgestort raak. En wie wat so hartseer is, almal het waarsku ons teen hierdie storm, hierdie storms wat kom. Maar ek wil vir jou vertel, het jy al vergeet van die storm van koning Jesus wat oor jou lewe kom? Kom ek en jy maak oogies toe. Here, baie baie dankie vir hierdie wonderlike dag. Dankie vir die voorreg, Here, om weer vanoggend in u woord te kan wees, om by u huis te kan wees, Here, om in hierdie huis te kan wandel, Here. Ek wil vir u loof, ek wil u prys, ek wil u eer. Ey, Here. Ons het u so lief, koning Jesus. Seën elke boetie en sussie wat saam met my om hierdie tafel sit, saam met my in die woord is, Here. Ek wil u loof, ek wil u prys, ek wil u eer. Ek bid dit in Jesus. Nou my boetie en my sussie, ek wil gou vandag, as ons kyk na al die water wat val, en water maak mos skoon, is ek reg? So kom ek en jy gaan gou na Jesaja 43 toe. Maak gou oop jou Bybels daar, Jesaja 43. Dan lees ek en jy gou vers 18 en 19. Hy sê, dink nie aan die vorige dinge nie, en slaan geen ag op wat vroeër gebeur het nie. Hoor wat ek vir jou sê vandag. Die woord van God sê, dink nie aan die vorige dinge nie, en slaan nie ag op die wat vroeër gebeur het nie. Hoekom nie? Want hy, hoor wat sê hy vir jou vers 19, en dit is wat vandag hier by my en jou gebeur, met hierdie lewende waters van God wat uit die hemele uitval, wat oor my en jou spoel. Hoor wat sê hy? Hy sê, kyk, ek gaan iets nuuts maak. Nou sal dit uitspruit. Jy sal julle dit nie merk nie. Ja, ek maak 'n pad in die woestyn, riviere in die wildernis. Maar kyk, ek gaan vir jou iets nuuts maak. So die Here sê, ek was alles weg. Hy sê, jy's in hierdie woestyntyd. Hy sê, ek gee vir jou water in oorvloed. Hy sê, ek gee vir jou riviere wat daar sal stroom. Ek gee vir jou spruite. Maar die Here sê vandag vir jou, hy sê, aanvaar hierdie seëninge van my om jou 'n nuwe creation in my te maak. Oog, die woord van God is awesome. Die woord van God is awesome. Jy weet my boetie en my sussie, jy sit in vroeg daarso. Jy sê vir my, ja, dit raak alweer Desember, dit raak alweer feesseisoen, Kersseisoen, en ek weet nie wat se seisoen in jou lewe nie, maar daar's net een seisoen, en dit is die seisoen van koning Jesus. Daar's net een seisoen, en dis daai seisoen van die Heilige Gees wat in jou leef, wat in jou broei, wat in jou is. Kom ek en jy sê, halleluja man. Kom ons sê, Here, was ons skoon. Send us the rain, Lord, send us the rain, send us the latter rain. Maak my skoon in oorvloed, Here. In hierdie woestyn wat ek is, Here. Maar Here, gee vir my daai woestyn, in die woestyn, daardie water, die lewende water van koning Jesus. Gee vir my daardie riviere wat deur 'n woestyn kom. Waar het jy al ooit sommer 'n rivier in 'n woestyn gesien? Net koning Jesus kan dit vir jou gee. Kom ek en jy lees gou weer die gedeelte. Hy sê vers 18. Hy sê, want dink nie aan die vorige dinge nie, en slaan geen ag op wat vroeër gebeur het nie. Kyk, ek gaan iets nuuts maak vir jou. Here, baie dankie koning Jesus. Thank you for a new creation. Thank you for a new beginning. Here, toe ek vanoggend hier inkom, 'n nuwe begin, en ek wil dit wys, Here. Die nuwe kentekening van FJHL Ministries, Here, en ek wil omdraai, koning Jesus, en ek bid. Daarom is dit 'n nuwe begin, Here. Daarom is dit 'n nuwe dag, 'n nuwe lewe, 'n nuwe begin in U, koning Jesus, van U. You send us the rain, you send us the rain, you send us the latter rain. Here, seën elke boetie en sussie wat saam met my kyk. Sê elke boetie en sussie wat my verdiep in hierdie woord, Here. En dankie dat U ons aanraak, Here. Vader, ek maak ons toe opnuut onder U bloed, Here. En ek seël ons af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Dis ons gebed, Here. In Jesus naam. Amen en amen en amen. Boetie en sussie, laat toe dat die Here vir jou iets nuuts maak in jou lewe. Ek lief julle.